Mic 5. Toets. Daar is hy. Aan die familie en vriende van die Tannie Prys, ons innige meegevoel vir julle groot verlies. Kom ons raak stil en raak ons bewus van die Here se teenwoordigheid wat dieselfde troos moet bewerkstellig. Terwyl ons so sit, lees ek graag vir julle my gunsteling Psalm, Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Amen. Selfs by hierdie geleentheid waar ons kom afskeid neem en troos kom vind,
Weet ons hierdie bevestigende woorde, die Here ontvang ons soos 'n eregas. Selfs in hierdie haatse moment word ons oorlaai met sy goedheid. Die Here is hier teenwoordig om u te seën met sy teenwoordigheid en om vir u die troos te bewerkstellig. En ons bevestig dit om mekaar te groet in die naam van die drie enige God. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus en die kragtevolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons lees saam die begrafnisbriefie. Een liefdevolle herinnering aan Maria Elisabeth Price, gebore 3 Januari 1943 en oorlede 24 Augustus 2022. Die afskeidsgroete, een magdom van soete herinnering, sal bly voortleef in ons harte. Ons eer ons hemelse Vader dat so een moeder, haar ouma en een vrou vir ons beskore was. Dankie vir sulke toewyding, liefde en aandag, vir daardie glimlag wat geen geld ooit kon koop nie. Mamsie, ouma, ons gaan jou baie mis. Jou kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. As ons sommer net na die briefie ook leer, ai mams, my hart is so seer. Ek weet jy is by Jesus uiteindelik rus en vrede gevind. Verlos van die aaklige dementia, die pyn, die hartseer, die eensaamheid. Ek het mams al lank al begin mis. Hierby by ons plekje in Nigel, waar soveel groot drome gedroom is, roerustig en gelukkig ons saam hier sou bly. Mamse grapies, lachies, liefde verblomme. God, kinders, kleinkinders, boeties, sissies sal by my bly, by my altyd bly. Mams, ek het soveel om voor dankie te sê. Die waardes wat mams my geleer het, sal ek ewig toepas. Vandag dink ek terug aan al ons tye saam op die langpad. Altyd 'n fles koffie en 'n peestelgoed vir my gehad. Gesê dis die lekkerste waar ons gesels het, so in die kar op pad iewes heen. Al was die ou ruggie hoeseer, af Kaapstad toe. Maar 2022, ons laaste vakantie saam, soveel mooie herinneringe. Moedertjie was altyd netjies aangetrek, met bypassende juwele, skoene en al die blouskraas spuitgoed. Mam se huis, hy sê het altyd so lekker geruik. Al het ek hoeveel keer gevra, los die hondebolle, ek sal die naweek dit optel, het mams dit reeds gedoen. Die voelbak was altyd vol water en skoon. Elke brood en beskuitkrummelkie is vir die duive en ander volkies uitgooi. Ons woefies was vet en rond en al die bederf en soms skelmbroodjie en beskuit met koffie wat mams al hulle gevoer het. Ek het baie gedink, hulle eet meer as mams self. Niemand kan sulke opgepofte vetkoeke en heerlike braaireis maak soos mams. Ek gaan dit mis. En as mams by my huisie instap met 'n wynglas, nie sherry glas nie, all brand sherry, dan daai woord kan ek nou nie, vodka. Ai, die goeie memories. As ek die gras gesny het of in die tuin gewerk het, het mams my altyd 'n breek laat vat vir koffie en 'n bordjie eetgoed. Sondag kerk oor die radio geluister, so na aan Jesus gelewe. Mamse gebede het ongelooflike krag gedra. Lees, naaldwerk, musiek luister, nooit kon mams net sit en niks doen nie. Altyd besig gebly. Altyd gesê, ek sal rus as ek die dag nie meer op aarde is nie. Rus nou sag, my moedertjie. Ons is familie nader mekaar gedring deur hierdie moeilike tyd. Ons is oké. Okay. Al my liefde, jou oudste dogter Makkie. My moekie lief, Mamsie het soveel mense se harte geraak met mamse liefde en omgehaat. Oral waar mam gegaan het en wie mamma geleer ken het, mamma lief gekry. Ek onthou van kleins af was dit so lekker dat my maatjies mamma kon ontmoet, om met 'n stukkie van my mamma met hulle te kon deel. Dat hulle saam met my kon beleef hoe lekker dit is om mamma as ma te kan hê. Wat 'n voorreg was dit nie, my mamma, om 'n moeder te kon hê wat altyd daar is vir jou nie. Altyd reg is met die ondersteuning en raad, altyd bemoedig en vertroos. Al het ek hoe afgevoel die dag, net een oproep na my mams, en sy het jou laat lag en baie beter laat voel. Haar woorde was altyd, klim uit daai gat uit, daar spinnekoppe daaronder, en hulle gaan jou byt. Of kom my meisiekind, tel daai kop op, sit jou glimlagje op, mama, ek gaan jou so onbeskryflik baie mis. Mama se gebede het ons gedra. Jy kon letterlik voel hoe haar gebede by Jesus uitkom. Ek wonder of mam geweet het, sy massiewe legacy mam agterlaat.
Mam sal altyd bly voortleef van ons drie dogters en kleinkinders. Vir 'n beter mama en ouma kon ons nie vra. Sal mam se herinneringe lewendig bly in ons almal wat mam geken en liefgehad het tot ons mekaar weer sien. En dan sal daai mooi prentjie wat daar is. Vriende, terwyl ons so sit en ons hierdie mooi woorde gehoor, ek dink daar's 'n PowerPoint en dan net. Kom ons kyk na hierdie mooi herinneringe wat op die bord is.
Terwyl ons hierdie mooie herinneringe so het, kom ons sit so, dan sing ons hierdie pragtige lied saam, Wees stil en weet, ek is die Heer. In die begrafnisformulier staan daar hierdie mooi bemoedigende woorde. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deze opstanding het Jesus die dood oorwinning, kan die gelowige uitroep, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel. Daarom tree ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van een geliefde is een groot verlies, dit bring hartseer en pyn. Toch gee die Here self sy troos en bemoediging, Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood het op ons allemaal my leven in een nieuwe licht te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, so dat ons nie meer vir onszelf sal leven nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons leef, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. En of ons dan leven of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlijkheid tot in alle ewigheid. En dan kom ons sluit die oor voordat ons hierdie mooi tekstgedeelte gaan lees. Ons almagtige God, wanneer ons hierdie woorde kom sing, wees stil en weet, U is die Heer. By hierdie moment van afskeid, is weet ons hoe moeilik die lewe gaan wees en al die herinneringe, wanneer ons gaan aanbeweeg en ons geliefdes is nie meer by ons nie. Maar omdat ons weet, U is die God wat saam met ons ons lewensreise aanpak, Heer. U ons weet, U bring self die troos en bemoediging. Want U is die God wat vir ons 'n lewe kom gee, selfs na die dood. Ons kyk na die leerkruis en dit word bevestig in Jesus Christus. Daarom kan ons selfs by die geleentheid net te stil te wees en te weet, U is die Heer. Hierdie familielid van hierdie familie, hierdie tannie, het so groot impak in hulle lewe gehad. As ons al hierdie getuienis lees, en ons kyk na al hierdie foto's hier, dan weet ons, die koninkryk het geseef hier. Hulle het u geloofende geprys, want hulle moeder en hulle oma, hulle vriendin, het die koninkryk thuisgebring in hulle harte. Sy het Jesus geleef, want sy het Jesus geken. En daarom weet ons hier, uit hierdie woord, sal jy met elke familielid hier spreek, sal jy hulle bemoedig, sal jy hulle troos, maar sal jy ons ook oproep om na ons eie lewens te kyk. Daarom is ons afhanklik van u teenwoordigheid, nou en hier, Heer, wanneer ons u kom verheerlik, selfs in die aangesig van die dood. Daarom hier by hierdie geleentheid kan ons net sê, Heer, ons lewe oorgegee en spreek, Heer, in ons lewens in. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. As ons soms so gesels, toe haar kinders met my kom praat het, die tannie het alles opgeskryf gehad. Die liedere wat sy wou hê, die tekstgedeelte wat sy wou hê. En as ek soms nou so kyk, terwyl ek die briefies lees en alles wat plaasvind, dink ek by myself, maar hoe perfek kom hierdie tekstgedeelte by alles net uit?
Hoor hoe mooi, dan gaan julle hoor wat ek bedoel. Hoor hoe mooi is hierdie psalm. Ek het rus gevind, 'n pelgrimslied van Dawid. Selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor goeie dinge nie. Dinge wat bo my vermoë is nie. Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind. Wag op die Here Israel, nou en vir altyd. So sommer net hierdie woorde hoor, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind by die Here. Wag op die Here Israel. As ons sommer so kyk na die kinders, soos vanmôre ook hier, my suster se dogter het ook nou 'n babietjie gehad, het julle al gekyk na 'n kindjie? Hoe 'n kindjie net in afhanklikheid lewe van hulle ouers. Hoe 'n kindjie regtig net oorgegee weet, waar kom hulle volgende kos vandaan, en regtig net weet, maar my sekerheid en my veiligheid is hierso by my ouers, hoe hulle vir my voorsien, dit wat ek nodig het. En 'n kindjie omtrent slaap hulle hele lewe om, en dan al wanneer hulle skree is, wanneer hulle weet, die doek is vuil, en hulle kos nodig het, en wanneer natuurlik daar 'n wind vas het, maar verder is daai kind heel tevrede. En dis hoe die psalm digter kom skryf, en hy sê, maar soos ek tevrede in die teenwoordigheid van my God, wat my hele lewe gee, alles wat ek nodig het, omdat ek afhanklik is van sy teenwoordigheid in my lewe. Maar as ons die ou vertaling gaan lees, dan is daar nog ietsie meer wat bykom. Die ou vertaling sê so mooi, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring, en stil gemaak, soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Die ou vertaling wys vir ons, is nie net soos 'n kind, 'n klein babaatjie wat afhanklik is van hulle ouer nie, maar hierdie psalmdigter kom sê, dis eintlik al soos 'n kind wat vir homself kan sorg, vir homself kan kos gee. So dis nie soos 'n kind wat afhanklik is dat doeke geruil moet word en kos gegee word nie, maar hierdie kind wat tevredenheid gevind het in die teenwoordigheid van sy God. En hoekom hierdie teks my so mooi was, as jy geskryf het, hoe jy net in die teenwoordigheid van jou moeder kalmte gevind het. As ek sommer net daai woorde gehoor het, kom uit die gat uit, daaronder is spinnekoppe. Hoe gesê het, lig net jou kop op. Het jy al gesien, ek weet soos met my seentjie, ek is daar om mee te speel, ek is die ou man met wie golfbaan toe gegaan word en gestoei word, en wat al die ander ding mee gedoen word, maar sodra as wat daar siek en seer en kniesigery kom, dan draai om na sy ma toe, die versorging wat daar plaasvind. En ek kon dit optel in hierdie briefie. En dankie tog dat God albei kante aan die mens kom openbaar, daardie versorging. En hierdie psalmdigter kom sê, maar ek vind my tevredenheid, ek vind my versorging, ek vind my heelword in die teenwoordigheid van hierdie God wat my lewensreise saam met my aanpak. Hierdie wat ons gelees het, hierdie formulier sê, die verlies van 'n geliefde is groot hartseer en pyn. Jesus het dit vir ons kom wys, Jesus wat volledig God was, wat mens geword het, het met die dood van Lazarus self gehuil, want ons mense verstaan nie hierdie verlies nie, dis vir ons moeilik en swaar en seer, en Jesus het dit self ervaar. En daarom weet ons, is die Here se krag en troos en leiding nodig, al weet ons waant ons op pad is, het ons sy versorging nodig, sy teenwoordigheid. Ek het so 'n mooi illustrasie gelees, van 'n man wat by sy vriendin gekom het, en sy vriendin was besig om te huil, hartverskeurend huil, en hy vra toe vir haar, maar wat is fout, hoekom huil jy so hartverskeurend? Sy sê, weet jy wat, ek het hierdie sakdoek, hierdie handgemaakte sakdoek, wat vir my so baie beteken het, maar nou is die sakdoek gerioneer. Daar het 'n inkol op hierdie sakdoek uitgeloop, en nou moet ek die sakdoek weggooi, en die sakdoek is vir my van groot waarde. Die man sê toe vir haar, wag, geef my kans, en hy vat toe die sakdoek, en hy is daar weg. En toe hy terugkom, was hy 'n bekende kunstenaar gewees, wat om hierdie blou kol vir die mooiste kunstwerk op hierdie sakdoek uitgewerk het. Hy sê, kyk, jou sakdoek het weer waarde gekry. Soms wil ons fokus net op die ding wat ons dink ons hele lewe kom vernietig, of ons hele lewe wegvat.
En soms is dit nodig om net vanuit 'n ander perspektief die hoop en die moontlikheid en die potensiaal te sien. En dis hoekom ons vandag hierso kan kom en ons troos te kom vind in hierdie geleentheid. Want selfs hier in die aangesig van die dood weet ons dat God gesê het, maar ek het vir julle lewe gebring, ek het vir julle 'n toekoms gegee. En hoe weet ons dit? Dat God sê, hy het hierdie wêreld so lief gehad, hy wil nie, ons moet verlore gaan nie, ons moet nie geoordeel word nie, hy het sy seun na hierdie wêreld gestuur, dat hierdie seun so verneder is, dat hierdie seun verneder is tot in die dood, tot in die graf, hy het die wêreldse sonde, die vloek op hom gedra, en hy het die perfekte offer geword, en hy het die versoening gemaak, Jesus Christus was die lam wat geslag is, sodat ons wat vol sonde is, geregverdig word, in die teenwoordigheid van God kan kom. Jesus het dit moontlik gemaak, dat ons in God se teenwoordigheid kan kom. Niks wat jy kan doen nie, het God kom bewerkstellig, en hy kom bied dit vir elkeen van ons aan. En deur die leiding van die Heilige Gees, neem ons dit aan, ons vertrou ons hele lewe daarop, en dan hierso, in die aangesig van die dood, weet ons, Jesus het die dood oorwin, hy het opgestaan, hy het opgevaar, hy sit aan die regterhand van God, hy het die troon bestyg, hy het die boekrol van die ewige lewe in sy hand geneem, en ons name, wanneer die woord sê vir ons, wanneer Jesus jou verlosser is, weet jy, verseker, jou naam is in die boekrol geskryf. Dan kom loof ons die Here vandag by hierdie geleentheid, en sê, Here, ons weet, ons is hartseer, maar ons word getroos deur die lewende hoop, dat hierdie nie die finale groet is nie, maar dat daar lewe na die dood is, want U het die dood oorwin, U het boos oorwin, en sal ons aan die feestmaal van die teenwoordigheid na hierdie dood sit. In Jesus Christus is dit vir elkeen van ons 'n sekerheid. Maar net soos wat ons daai sekerheid het, weet ons, die Here sal julle kom omvou met sy liefde, en deur die Heilige Gees, die trooster wat julle heeltyd herinner, maar God het jou lief, Jesus betree jou wêreld, hy sal die troos bewerkstellig. Maar by hierdie geleenthede, kom dink ons ook oor ons lewe. Wat maak dat ons nie God se teenwoordigheid ervaar nie? Wat maak dat ons nie sy troos en sy genade en sy liefde wat hy van ons kom aanbied, kan ervaar nie? Hierdie eerste gedeelte sê, selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie. Self, as ons sommer dink oor selfverheffing, mense wat sê, maar ek het 'n hoë hart, ek het gister 'n begrafnis gehad, waar die teksvers was, waar maak jy jou skatte by mekaar, want daar waar jou hart is, dis eintlik waar jou belang is, selfverheffing gaan oor die grootheid van jou hart, wat eintlik vir jou belangrik is in hierdie lewe. En sommige mense dink mos hulle harte en hulle besluitneming is hoër as ander mense, en dit gaan oor jou eie wil en jou eie gejaag en jou eie agendas en jou eie doelwit in die lewe, en almal is okay solank hulle by jou siening en jou doelwit inpas. En dan sê hy verder, en hoogmoed is daar nie by my nie. O wat oor ander mense kyk, o wat dink ek is beter as die res. Ek hou my nie besig met groot dinge nie, eintlik jaag ek net die dinge wat vir my saak maak. Dink net hoe lyk die wêreld waar ons hierdie dinge ervaar. Mense kry nie genoeg nie, jy kry net nie tevredenheid nie, dis altyd 'n gejaag na meer en meer en meer, want jy ervaar nie die teenwoordigheid van die drie-enige God nie. Hierdie digter het uit ondervinding geleer, ek's besig om my tyd te mors, ek's besig om die verkeerde goed na te jaag. Hy sê, ek moet eerder myself oorgee aan die God, die skepper van hierdie hemel en die aarde. Vanuit die Nuwe Testament kan ons vandag hier kom sê, ons moet onsself oorgee aan die koninkryk van God, in al daai vreugde en blydskap en troos en liefde en hoop, dat hierdie is nie die finale groet nie, maar daar wag vir ons die teenwoordigheid van God. Maar nou alreeds kan dit vir ons help in ons lewensreise. En dan vandag kan hierdie vir julle troos bring, vir julle as familie, waar hy sê, wag op die Here Israel, nou en vir altyd. Jy sien hierdie woorde, wag op die Here, is soos wanneer ons gaan sit, ek weet nie as julle nou al in Londen was, hulle is nou, ek weet nie nou nie, maar in die verlede was het altyd so, as hulle op daai bordjie sê, die trein stop oor 2 minute, dan stop hy trein oor 2 minute, as hulle sê 10 minute, dan stop hy 10 minute. Ek het groot geword in Johannesburg, waar ons bus gery het, en jy het maar gesit en wag vir die bus. Nou, ek het die 69 bus gery,
want my vrou was toe nou nog my meisie, sy het ook in 69 bus gery, so ek het als genoem in 69 bus gery. Maar is om te wag op die Here en te weet die Here gaan opdaag. Soos hy vertrou om te weet, hierdie woord is sy heilige woord, vol sy beloftes, en jy vertrou jou hele lewe in te weet, maar God gaan opdaag vir elkeen van ons. En dis wat hy van ons sê in sy woord, niks sal jou skei van sy liefde nie, niks sal jou skei van sy troos nie, nie is die dood nie. En nou sit ons en ons bly wag en weet, die Here sal het vir julle kom bewerkstellig. Hierdie dood is nie die vernietigende blou kol. Hierdie is maar net deel van God se groter kunswerk, om te weet, hy het vir ons 'n lewe kom skep. En deur die oog van Jesus Christus, fokus ons daarop. En die Heilige Gees wat vir julle die troos bewerkstellig, en julle wat sal bly wag, sal julle die drie enige God se teenwoordigheid ervaar. Amen. Kom ons lei die oog. Here, dankie dat ons weet, in die begin van hierdie wêreld was dit die aarde woes en leeg. En jy daaroor gesweef en jy het gespreek en daar was lewe. Net so Jesus Christus die gekom en soos wat God se volk in Egipte was in groot verdrukking, het hy weer gekom en gesien hoe groot is ons sonde en dat ons eintlik maar verlore is. En dat ons so ver weg van God af dwaal. En dankie dat hy ons kom soek het en ons kom red het. En dankie dat hy die koninkryk vir ons kom aanbied het en dat ons weer op pad is na die beloofde land. Dankie dat ons hier vandag kan getuig dat hierdie mense se geliefde, dat die Tannie Pruis reeds in die teenwoordigheid is. Want sy het Jesus getuig, sy het Jesus geleef, sy het haar kinders groot gemaak in die weë van die Here. Here, dankie dat ons weet, u sal ook vir hierdie familie lei met u teenwoordigheid. Mag hulle net bly wag en vertrou en weet, u sal opdaag in hulle grootste nood. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Vind ek gaan net die bedankings doen en een brief lees, en dan wil Adrie ook vir ietsie kom sê. Dan gaan ons 'n liedjie sing en dan gaan ons uitbeweeg na die voertuig toe, waar ons die verrigtinge gaan voltooi. Die familie, die bedankings, familie en vriende wat ver gereis het, Dr. Niels van Heerden se ondersteuning en bystand, Wilna Smit vir die mooi maak van die mamse hare, Piet Potgieter Ouethuis vir die versorg van ou Maria, Andrei van Matens vir al die reëlings en die hulp by die begrafnis, en dan die gemeente met al hulle ondersteuning en hulp vandag. Dan is hierdie briefie wat ek wil lees. Waar begin ek? Wat sê 'n mens? Mama het altyd geweet wat in my hart aangaan. Vandag wil ek dankie sê vir die wonderlikste moeder wat ons gehad het. Mama het ons geleer van vrou wees, liefde en geduld, geloof en vergifnis, hoe om te vergewe en al die ander mooi dinge. 'N Ouma vir ons kinders en kleinkinders. 'N Moeder vir my, spierwit Iris mama. So fyn, sag en broos. Die wonderlikste geur. Mama het altyd so sag en vrou, is dit vroulik geruik. Bluegrass kan mama altyd deur 'n ring trek. Altyd so mooi gelyk. Mama was so lief vir naaldwerk. Onthou mama se laaste naaldwerk. My kussingsloop. Al het mama ons stikkend gesny, sal nooit daai dag vergeet nie. Ons het so baie gelag. Ons broodjies saam, dankie vir ons laaste maande, wat ons saam kon wees. Ons saam lag en saam huil. Mama altyd gesê, julle moet baie lag. Dankie, Lovey, vir jou geduld en liefde en ondersteuning. My kinders, julle ook. Ousis Magda, dankie vir alles wat jy vir mama gedoen het. Altyd daar was, kleinsis en Elsie, die laaste paar maande, wat julle my ouma kon deel. Dit was nie maklik nie. Ek wil net dankie sê vir almal se liefde. Mama, ons mis mama so baie. Rusig, mama, by Jesus. Ons harte is seer, maar ons is rustig. Mam se dogter, Risa. Adrie, jy kan sommer by die mikrofoon praat, hoor. Is net laat die uitsending ook kan hoor. Nee, jy het een beetje verkeerd gestel.
Ek wil net vir almal sê baie welkom hierso en dankie vir almal se moeite en veilige reis hiernatoe en ons hoop almal weer 'n veilige reis terug huis toe. En dankie vir alles wat julle vir ou Maria gedoen het. Sy was 'n wonderlike mens. Dan wil ek net asseblief hulp en hoop sê baie dankie vir alles wat julle vir die familie bystaan en dan spesiaal vir Dominee Jacques sê baie baie dankie vir die borrelende vullende boodskap wat hy vandag vir ons allemaal nagelaat het. Baie dankie Dominee, baie dankie daarvoor. Okay. Dankie Adrie. Vinder, kom ons staan en sing ons hierdie prachtige lied saam, ek sien 'n nuwe hemel kom. En ek vra dan dat die draas na vore sal kom, Tinus Breedbroer, Robbie Breedbroer, William Beeslaar Kleinseen, Teens Botak Skoonseen, Teens Botak Kleinseen en Edwin Birch Kleinseen. En dan gaan ons uitbeweeg daar na die voertuig toe, waar ons dan die verrigtinge gaan voltooi. Ons gaan hom net omdraai. Kom ons draai net om.
kan nader staan asseblief. Ek lees weer vir die begrafnisformulier. Wanneer die geliefde deur die dood weggeneem is, hoor ons Jesus wat sê, ek is die opstanding in die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Dis opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel. Daarom tree ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies, dit bring hartseer en pyn. Toch gee die Here self sy troos en bemoedig en verlig ons smat. Hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons leef, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. En of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. En by hierdie moment van afskeid is ons diep bewus van die hartseer en verlies. Ons geloof in die opgestaande Here vervul ons egter met 'n vrede en 'n hoop. Net so seker is wat hierdie afskeid finaal is, so seker is ons dat die Here ons red van die graf en met liefde en ontferming kroon. Dat Jesus weer sal kom en dat ons vir ewig by hom sal wees. Vandag eer ons die Here vir Tannie Pryse, sy geloof en vir die bevestiging uit die woord van God, dat die wat glo sal lewe al het hy ook gesterwe. Ons glo daarom nie, dat sy oorgegee is aan die dood nie, maar dat sy nou ten volle deel het aan die ewige lewe. Ek wil graag vir die geloofsbelydenis lees as 'n bevestiging van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en in ewige lewe. Amen. Vriende, ek gaan vir die seën uitspreek en dan soos verrigtinge, dan gaan jy laaste eer betoon en dan gaan ek vir Karin oorgee. Ontvang die seën van die Here en mag het vir jy troos gee en krag gee in die tyd wat kom. Die Here sal die seën en die beskerm. Die Here sal tot die redding verskyn en die genadig wees. Die Here sal die gebede verhoor en aan die vrede gee. Die drie-ene God is by u van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Daar's nou 'n geleentheid vir laaste eerbetoon.